Gulsige Gertjie kry moeilikheid. Die twee stap om die hoek. In Langoor se kamp is 'n groot waterbak. Hennetjie vlieg op en sit op die rand van die bak. Sy hou met haar lang tone aan die kant van die bak vas. Hennetjie laat sak haar kop. Sy vat 'n slukkie water en met haar skerp bekkie hou sy haar koppie so in die lug en dan drink sy en dan sluk sy. Dis vir Grietjie snaaks. Sy het nog nooit gesien hoe hoenders water drink nie. Grietjie vlieg ook op, maar sy land sommer in die waterbak. Kom jy ook swem, rooi hennetjie? Nee, Grietjie. Kyk, my voete is anders as joune. Jou voete is plat. Ons hoenders se tone is lank. Ons kan nie swem nie. Klomp mielies oor die gras uit. Kom, kom, lekker geel mielies vir julle tweeetjies. Grietjie en Hennetjie wip nader. Hulle begin pik, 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 pik. Hulle eet die lekker mielies. Oom Piet stap huis toe. Pik, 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 pik. Lekker mielies.